Jy is vanmôre op die regte plek en ons is vanmôre nou hier om na God se woord te luister. En ek het my woord die volgende opskrif gegee: The limit of your expectations. Die limiet van jou verwagtinge. Efesiërs 3 vers 20 sê die woord van God vir ons: en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles kon, bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. God is able to do exceedingly abundantly above all we ask or think. Wie het al die gesegde gehoor, moet jy die vlak van jou verwagtinge verlaag nie, maar verhoog jou manier van presteer en optrede om jou verwagting te bereik. Kan ek vir jy sê, moet nie, as jy vir jouself 'n doel gesit het, 'n mylpaal, iets wat jy wil bereik in die Here, moet nie dit verlaag nie, maar wat moet jy doen? Jy moet jou verhoog die manier van jou presteer en optrede om jou verwagting te bereik. Wat beteken, ek het vir myself 'n doelwit gestel wat ek wil bereik, 'n mylpaal, 'n goal. Ek wil 'n prokureur of advokaat word. Jy staan nie net een oggend op en nou sê jy 'n prokureur nie. So Piet, is dit reg? Ja. Dit kos werk. Jy moet eers beplan en natuurlik jou neus in die boeke inkry. Jy moet verder gaan leer, universiteit toe gaan, 'n graad kry, minimum vereiste is 'n Bachelor of Law, LLB, om 'n prokureur te word. Ek het ook 'n graad vanoggend, ek het net kon nie verder gaan as dit nie, 'n BA graad, 'n born again graad. Wat 'n doelwit het jy vir jouself gestel? Ek gaan, jy sê vir jouself, hoor hierso, ek gaan karre oppas. Of jy kan sê, ek gaan die CEO word van Mercedes. In die kerk besluit jy moontlik, ek gaan net musiek maak. Roan, ek gaan net musiek maak of sing. Daarvoor moet jy net kan mooi sing of jy moet net kan note of ritme hou, nee. Maar as jy 'n kanselprediker wil word, dan moet jy ten minste 'n Bybelkollege bywoon, 'n 3 jaar studie, 'n 1 jaar prakties om georde te word as 'n pastoor in 'n gemeente. Dis reg. Dis maar die vereistes. En weet jy wat? Dit bring my uit vanoggend waaroor ek met u wil deel. Baie van ons, meeste van ons, het net 'n droom. Wie het al gedroom? Ek wil dit word, ek wil dat word. Ek wil dit bereik. Ek wil vakansie gaan, ek wil 'n mooi kar, wat ook al, jy moet droom vanoggend. Maar weet jy wat? Ek wil mooi vir sê, het 'n visie nodig. Daar's 'n groot verskil tussen 'n droom en 'n visie. Die verskil tussen die twee is aksie. 'n dromer droom. Maar 'n visionêr, 'n ou wat 'n visie het, luister, hy gaan oor tot aksie. Ek wil net 'n golfer word. Ek wil goed in golf speel. Dis nie hy balletjie aan hier. Hy's baie klein. En we gaan slaat jy slaat 'n mis, jy slaat 'n stukke gras uit. En raai wat? Jy gaan na, wat noem ek 'n driving range, ek weet nie wat se Afrikaans vir dit nie. En daar gaan oefen jy en jy slaan daai bal tot jy hom begin raakslaan. En weet jy wat, as jy hom eers begin raakslaan het, dan slaan jy elke hou raak. Dis oefening. Dis oefening. O, ek wil soos Gary Player wees. Ek wil soos wat sy naam Els of wat was sy naam? Ernie. Els, wat sê? Ek wil so goed. Dis oefening mense. Dis elke dag prakties. Jy het jou doel gestel. Ek wil die beste wees. Ek wil dit bereik. Ek
wil die minister, ek wil dit bereik. Jy moet vir jou 'n mylpaal stel. En weet jy wat? Dit kos werk. Jy moet toe werk. Jy kan nie sê ek wil dit of dat doen nie en jy sit op jou lauwere nie en jy doen niks nie. Ek wil môre jy weet waar hy plek uitbring, dat jy weet, jy het 'n mylpaal, 'n doel in die lewe. Jy moet opgee nie, daar's nog tyd, jy kan nog dit bereik wat jy wil bereik. Hoe meer ek oefen, hoe beter gaan ek speel. Ek het my tyd ingestel. En dan kan ek vir julle verseker, daar gaan baie obstruksies in jou pad wees. Daar gaan baie dinge verkeerd. Weet jy wat trek baie mense af en wil hulle plek uit jou kom hê? Ek wil dit of dit bereik. Negativiteit van ander mense om jou. Is jy wat jy die beste is jy seker jy kan dit doen? Ek dink jy moet doen. Ek dink, weet jy wat? As jy in God se wil is en jy daai doel vir jou gestel het, dan jy sal jou gees voel as jy reg gedink en jy werk so toe. Want ek wil oor jou sê, jy kan dit doen met die krag van God in jou lewe, kan jy dit bereik. Ek wil vanmôre vir jou sê, en ek wil vir jou sê vir een laatje, Josh, sê gaan op vir Jenica, as jy klaar na oor gekyk het, sê vir jy moet die fokus verloor nie. Sê vir fokus verloor. Waar wil jy mooi woord vir jou, jy moet die fokus verloor nie. Ok. Michael Jordan, wat 'n wêreldkampioen basketspeler geword het, luister, was op hoërskool uitgeskop uit sy span uit. Hy het nie opgegee nie. Hy het 'n gesegde gehad, ek speel om te wen. Die dag wanneer ek stop om te verbeter, is die dag wat ek ophou om basketbal te speel. Hy het vir homself, luister hier, so 'n doel wat gestel. Hy het gesê, ek wil elke dag 300 keer nog gooi. Sonder om te mis. En raai wat? Sy visie het 'n realiteit geword. Het jy vanoggend 'n visie? Het jy iets wat jy wil bereik? Winston Churchill het op skool graad 6 gedry. Hy het nie moet opgegee nie. En hy word die eerste minister van Engeland. Onthou, jy begin nie dan, jy moet geleerd het, jy moet dinge bereik. Nou wil ek jy gaan vat aan Thomas Edison, luister die man. Wie is die ou wat die gloeilamp uitgevind het? Nou was die Thomas Edison. Ek het 'n vraag. Thomas Edison was die persoon wat die gloeilamp uitgevind het. Nie die Chinese, die gloeilamp, die gewone gloeilamp wat daar gebrand. En hy het gemaak dat dit bruikbaar kon word vir gebruik. Ek dink amper as jy nou skiet sal kyk, hy het gesien hoe kan hy werk met die lamp skyn. En op daardie stadium kon daardie gloeilamp wat hy ontwerp het, sy eerste gloeilamp, 14.5 ure brand. En kyk hoe lank gaan hierdie goed, dan skyn vir maande, ek wil hou tot 'n jaar. Maar dis nie waar dit stop nie. Dit het hom 2000 eksperimente gekos om dit te laat werk. 2000. Dis van nie opgegee. En 'n jong verslaggewer vra vir Thomas, hy het onthou met hom, hy vra, hoe het dit gevoel om soveel keer te misluk, 2000 keer? Sy antwoord, ek het nie een keer misluk nie. Die gloeilamp, ek het die gloeilamp wat werk, en elke stap van die 2000 was 'n stap nader na my sukses toe, om die gloeilamp te laat werk. Ek wil vir jou sê, moet opgee nie. Stap die pad. Daar gaan obstruksies kom.
Daar gaan dinge kom wat nie veel reg lyk nie, maar ek het vir myself 'n doelwit gestel wat ek wil gaan bereik, al kos dit ook wat. Wil hom gou change daar, ek sien hulle studeer. Sit hom op die ander kamera, jy dan gaan net aan die ander gaan. Kan ek verder gaan? Is julle daar? Ek het vir myself 'n doelwit gestel wat ek wil bereik, al kos dit ook wat. Maak nie saak wat in my pad staan nie. Maak nie saak hoe lank dit vat nie. Ek gaan daar uitkom. Kom, staan voor my voete. Ja, kom jy. Ja, nee, kom staan. Kom, daar by die gang kom. Ek wil soos Billy Graham nooit as ek miljoene mense by Jesus uitbring. Ek moet kennis kry. Ek moet tyd spandeer in God se woord om dit te bereik. Ek moet opgelei word om 'n goeie siele te werk. Ja. Ek moet uitgaan na buite en nie skaam wees om Sondags buite in die wêreld na Jesus toe te lei nie. Dit gaan te nie. Weet jy wat? Hierdie kerk is maar 'n presentasie van wat jy doen. Hier moet jy opgelei word. Jy moet staan met die kinders van God aanbid. Jou werk is daar buite. Waar die siele is, daar's nog mense wat nie by God is nie. Ek sien nie so jong mense, ek sien jong en jong man, ek sien hom die een dag, toe sê ek, my genade, Here, die man het geval, ek kry hom op, ek praat met hom, die wêreld hom aangesluk, die wêreld hou hom vas, hy is op drugs en goeders, en hy kom nie los, uit nie, en ek sien elke dag, hoe hierdie jong man, hy's jong, hoe hy agteruit gaan, ek sien nou die dag, ek sien hom daar Pastor Pieter, hy het nie eens meer skoene aan nie, hy is verwaarloos, hy is vuil, hy het verval, hy wil Jesus uitkom, maar hy kom nie daar uit nie. Maar die vyand, as hy jou aan die plek kry, dan hou hy jou daar, hy wil nie los nie. Wie die slaap, toe nie die mense buite nie, die duivel slaap nie, ons as kinders van God en mense sit aan die slaap. Josh, jy kom vandag, nee, Sjakel, is hoeveel manne wat hier sit vandag, wat God dien, wat God uitgehaal het, uit daardie pand van slaverny uit, en hulle voet gesit op die rots Christus. Kom by jy maak 'n keuse. Amen. Ek wil hê ons gaan vanmôre kyk na 7 pilare om suksesvol te wees. Om by jou doel uit te kom. Skryf jou doelwit neer. Ek wil bereik, skryf op jou yskas. Wat jy magneet plak op. Dis wat ek wil bereik. Skryf hom neer. Kyk dan daagliks. Wag 'n bietjie, ek het 'n bietjie nie genoeg nie, ek moet meer bid. Kry, bepaal 'n sperdatum. Sê, daai tyd wil ek bereik. Om by my doelwit uit te kom. Kry 'n aksieplan. Maak 'n stap vir stap aksieplan om hierdie ding uit te kom. Identifiseer die obstruksies, moontlike slaggate, en dink jy 'n plan hoe jy verby al dit gekom. Voorbeeld, ek wil meer bid, maar as te veel geraas, dan het my hande aftrek. Oplossing, bid in die oggend. Joel 1, in die oggend, beste tyd. In die oggendure, berg toe. Jy moet miskien moet 'n berg toe gaan. Dis die berg daar by ons, daar goed. Kom uit een kant. As jy baie berg net see, gaan strand toe, gaan by die see. Dan see so rol en hy praat so. Wat sê die woord van God? God se stem klink soos water. As daai rivier so daai klippe kabbel, hy is op volle vloed, die dag hoor,
of jy seep. God praat, maak jou gees oop, luister. Ontwikkel die nodige vaardighede. Ek sing vals. Ek wil die beste sang hoor, ek kry sanglesse. Ek wil preek. Kry God se woord in jou binneste, mediteer op dit. Dag en nag. Laat daardie woord, hierdie woord wat so toe is, wat so toe bly by jou huis, maak hom oop, lees hom, dat hy op die kamers van jou hart kan kom. Wat sê hy? Laat dit nie uit jou mond uitwyk nie. As jy weer kom en jy spreek met iemand, dan voor wees van die woord wat in jou binneste is. Want dit wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Van aksie. Begin doen. Ek wil vir siekes bid. Ek wil vir siekes bid en genees in die naam van die Here Jesus Christus. Begin bid vir die siekes. Hier, 'n man buite, hy is in 'n reisstoel. Hy siek, gaan bid vir hom. Wat is nou opstaan? Dis nie jou werk nie, jy bid vir hom. God sal hom oprig die tyd wat God hom genees. Amen. Hy is die genees, nie jy nie. Jy moet vir hulle bid, sê God. Die sondaars buite weet nie dat die Here hulle gesond maak. Jy moet hom gaan bid. Net so bid soos Jesus gesê het, jou sondes is vergewe. Jy kan hom sê, jy by Jesus uitkom van nou af, dien God, kry my harte, jy's genees, gaan doen vir Jesus iets. Gaan in die hospitale. Gaan bid vir die siekes daar. Ek het nie lang terug met dit gesê. 'n groep studente het daagliks na die universiteit toe gegaan. Hulle daagliks gewerk. En op die groep studente was daar bemoedenis van die Here. En elke skool het hulle hierdie gestremde man van hulle gery daar gesien staan daar om te bedel. Hy's gestrem. En elke skool sê, "O, daar is ons man." Dan gaan hulle na hom toe luister, dan gaan bid hulle vir hom. Jesus maak iemand gesond. Hy sê nog steeds daar. Gaan na die college toe. Hy het so aangegaan vir maande. So hom kry, kom ons gaan bid gaan vir hom. En draai wat? Een oggend. Toe gebeur hulle weer. En draai wat? Die volgende oomblik, toe begin sy liggaam te reageer. En hy staan op. En hy's gesond, hy's genees. Weet jy wat? Jy moet aanhou. Weet jy, bestoep jy sê, genees in ons kerkplaas, alweer die dogter wat almal so my gestaan, die Heer, een met die bloedklot en dan sy nog gekreg en sy loop dan net. Sy het tot toe gaan na voetes genees. Wat is aan ma, wat is aan na, ek kan nie help nou. Gas. Ons besoek ons slaap bid vir kanker. Sy sê nou daar staan sy by, jy kom getuig my suster. Sy kry nog chemie, maar sy sê, dokter sê, daardie dinge in haar lewe, daardie tumor, het baie kleiner geword. Hy is besig om te krimp. Amen. Besoek jy? Kan ek net iets sê? Maar dit was 'n dinsdag aand. Joey nie slaap. Die Here maak haar wakker te bid en net dit uitstel in die krag van bed. Yes. Jy het gebid vir die. Dis also op die foon kyk. Joey staan op en sy gaan bid 2 uur in die môre vir hierdie vrou. Op daardie oomblik stuur daardie vrou 'n boodskap terug volgende dag. Volgende dag sê, sy het nie geweet God stel meer belang in haar nie. Haar suiker was 2. So sy kon versterk. Ja. So weet julle wat, daar's krag in die gebed en ek wil dit volhou en gebeur. Amen. Die kerk gebeur nie, dan skep jy en jy luister na die stem van die Here en dit gebeur buite van die kerk.
Hy is nog die geneesheer, hoor jy? Wat sê woord vir ons God? Hy is Yahweh Rapha, the ultimate source of healing. Hy is Yahweh Rufeka. God is the great physician. Weet jy wat hy genees nog vandag? Hier sit Paula, hartversaking, gaan terug, toets is reg, God sê jy is genees, nee. Is jy nog genees? Maar ek wil net iets bydra. Ja. Pastoor het my gebel, nie weet, die het met my gepraat. Die duiwel is baie lastig. Hy wil ons breek, hy wil ons sien val. Ongeluk, dis sy. En sy was 100%, alles kom mooi reg. En sy is terug dokter toe verlede week, voete begin weer smal en alles. En sy moet môre die hartdokter gaan sien. En ek het net vir haar gesê, jy sal genees word. Sy sal genees word. Want vra en glo en dit sal vir jou gee. Die duiwel kom baie keer met sulke goeders en dan wat jy glo en hy maak jou negatief en wat jy glo. As jy glo broer, dit sal so wees. Sy is genees. Amen. Die woord van God sê, deur sy wonde is julle genees. 1 Petrus 2 vers 22. Halleluja. Ek sien elke Sondag is hierdie baie mense nie. Hier's tog goeie maar hier's baie mense wat nie kom nie. Ons nie 'n groot gemeente nie, Mr. Piet, is nie baie groot nie. Maar 'n klein groepie by mekaar. Nou gaan ek vir julle iets sê en ek hou daarvan om na iemand te gaan kyk. Wat is die visie, wil ek vanmôre vra, van Lewende Water Gemeente, van Swek Ministries? Gelukkig kyk die Here nie na getale nie, maar bereidwilliges. En 'n oorlog met die Here aan jou kant word nie gewen deur 'n menigte nie, want jy en die Here is 'n meerderheid. Amen. Ek hou daarvan, ek het dit in my woorde gebring om na die boek van Gideon te gaan kyk rustig. Die volk Israel veg teen die Midianiete wat so baie is soos die sand van die see. Gideon vat 32,000 voetsoldate om te veg, maar die Here sê vir hom dis te veel. Sien jy wiskunde ons? 32,000 ontelbaar. Wat beteken ontelbaar? Die kwantiteit daar's te veel. Luister, maar die Here sê dis te veel. Nou dink bietjie vir jouself, hier kom Gideon se manne wat hulle gaan veg. Hulle weet van daardie manne wat hulle verdruk. Hulle weet hulle lê ontelbaar daar buite. Daar's net 32,000. Maar God sê julle is te veel. Dink jy vandag daarin? Maar Gideon is gehoorsaam aan die stem van die Here, want hy weet as God praat moet jy luister, hoor jy? Tydjies gebeur iets jy sê, dit kan nie, en die Here sê vir jou doen dit, dis ek wil vir jou wys wat ek kan doen, en luister, hoor wat sê woord van God, jy dink is manne wat veg, want dan Israel was ons wat gewoond was, aan oorlog maak, hierdie ouens kon veg, hulle het gereeld geveg. Maar 22,000, want Gideon kom na hulle en sê, julle wat nie wil gaan nie, draai om. Hy sê 22,000 van hulle is bang en bewe. Wat vir my logies klink, ontelbaar 2. Daar bly 10,000 manne oor. Hierdie ons ons braak is bestoor. Van 22,000 en meer as 2/3 van hulle draai om en hardloop weg. 10,000 bly oor. En jy kan jouself indink hoe daai man gevoel het. Hulle begin sê, ons vat die ander ons wapens. Ons kry ekstra wapens, jy kan ons elkeen 2 spesiaal, miskien ons moet iets doen dan. Ons is nou 10,000. Ek kan dink waar ons daar gesit het. Raai wat sê God vir hulle? Ek het nie verhaal. Hy sê dit is nog te veel. Ja, ontelbaar. 2. Ons is 10,000. Julle is te veel. Want jy moet dit moet jy bereik. Goed jy nie doen jou eie krag nie. My God in jou
plaasvind, want God doen dit by 'n klein plek waar mense saam staan, wat vir God bid, wat opreg is en wat werklik wil hê God se krag moet daar wees. Jy ken die verhaal self. God het vat hulle na die water toe om te drink. 9700 van hulle drink, staan by die knie en drink. En 300, jy kan dit, 300 lê op hulle na, en lek die, voor vir God sê, en lek die water op sy hond. En 300 word gebruik vir hierdie taak wat God. Kan jy dink daai man 300? Oh, ja, die saak lyk vir my so onmoontlik. Jy soveel goeders wat gebeur. Ek wil by hierdie ding uitkom. Ek wil by hierdie doel wat uitkom. Ek het die finansies nie. Ek wil by hierdie ding uitkom, waarvoor jy my geroep het. Ek wil dit doen, Here, maar hier is soveel slaggate, hier is soveel dinge wat gebeur. Niemand is saam met my nie. Almal praat, is jy seker? Jy staan so alleen, en ek vir jou sê, as God jou geroep het, sal hy daardie roeping, of jou geroep het, vervul in jou lewe. Ek wil hier verhoorde, weer 'n doel wat kry, jy weer 'n plek kry, en 'n plek waar jy sê, God, ek kom in daai uitkom, en ek gaan wat doen, om het te doen. Want dit gaan oor U, en wat U in my lewe wil bereik. Het jy 'n droom? Het jy 'n visie? Is nie jy net die krayon, en streef vir God, het gaan oor God. En jy weet wat het gebeur? Gideon sê, okay, julle 300 manne, kom hier, ons gaan nou veg. Kan jy dit voorstel? Mense, dink ek vandag, dink ek logies aan. Hulle sê vir hom, wat se wapens sal ons nou vat? Dit is net 300. Jy kan iets goed, 'n paar kanons, jy kan ons niks. En raak wat sê die jongs manne, ons vat geen wapens nie. Hoor ek, ons gaan nie nou vir 'n elkie nie, ons gaan nie nou vir 'n vakansie nie. Ons gaan oorlog toe om te duisende. Jy kan so wel sê ons is dood, ons is klaar. Dus ek kan my dink hoe daai manne gedink het. Maar dan nie almal was geloof soos Gideon wat gehoor van God nou. En luister, wat sê die woord van ons in Rigte 7:12? Hy sê die Midianiete en die Amalekiete en al die kinders van die ooste, hulle was nie, hulle wil ons nog saam kry. Luister, hy sê, hulle lê, luister die woord wat sê God se woord, hy sê van, hulle in die laagte gelê so springkane. In hulle menigte, hulle kamele was ontelbaar. Soos die sand aan die seestrand. In menigte, luister wat sê God, met wapens. Gideon het 3 manne. 300. Met geen wapens nie. Wat het hulle? Gideon sê vir hulle, julle kry vir julle elkeen 'n shofar. Jy kry vir jou fakkel, en jy stop binne in daardie kruik in. En die 300 manne aan die kant, hulle verdeel hulle, en hulle gaan blaas op die shofars, en hulle weet jy wat gebeur? Die skrik van God val op daardie manne in daardie kamp. Hulle vat daardie kruike, hulle breek dit. En die fakkel wat binne daardie kruike is, hulle uit, hulle lig hom op. En God, nadat hulle die oorlog wen, want wat hoor ek manne, ek weet wat hulle gehoor het, bestoomers hier van die beskrikkings gewees het. Die blaas, die skielike ligte wat opgaan, ek het hulle dink, dit is die einde, nou in gehardloop. Die
Die woord van God sê, hulle het die swaard teen mekaar getrek. Hulle het mekaar begin doodmaak. Hulle het nie wat aan, hulle was beboureer. En God gee van oorwinning. Jy en God is 'n meerderheid. Jy kan enige doelwit, enige mylpaal bereik, solank dit in die wil van die Here is. En jy daarvoor geroep is. Dan kan geen obstruksie, of water, of vuur, of hoogte jou weerhou om by jou doelwit uit te kom nie. Ek wil vir jou vanmôre aanmoedig, vat daardie droom. Julle jong mense, van hom, 'n visie, word waar jy begin nastreef. Dis moeilik jy halfpad in daardie visie. Moenie moet opgee nie, dis nie in jou krag nie, dis in God se krag. Ek wil hê jy moet vanoggend besef dat God is aan jou kant. As jy iets doen vir hom, sal hy saam met jou die stryd stry en jy sal uittreë as oorwinnaar. En God sê in sy woord, jy is meer as oorwinnaar. Amen. Amen. Die fakkels was binne die kruike. Weet jy wat sê God se woord vir ons oor die shofar? Hy sê, jy moet daardie blaas. Wat sê hy? Laat ons dan gedurig deur aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Hy sê, in sy woord in Jesaja op en Jeremia, hy sê, jy's my pottebakkerswiel, ek vorm jou soos 'n ornament, jy's 'n kruik. En weet jy wat? Hy sê in Galasiërs 5:24, almal wat in Christus behoort, het die vlees en sy hartstogte begeerlike gekruisig. Hy sê vir ons, laat jou lig so skyn voor die mense, dat hulle jou werke kan sien, dat God jou verheerlik kan word. Jy maar hy kruik, daai vlees, wat so die pad staan, die een kant toe skuif, en geestelik na God te kom. Want hy sê in Romeine 8:8, hy sê, en die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is echt nie die vlees nie, maar die gees, as naamlik die gees van God in julle woon. Die 2 verse is klaar. Dis so 'n ware kind van God lyk. Psalm 149:6, lof verheffene van God is in hulle keel, en wat is in hulle hand? 'n tweesnede swaard. Joos, wat sê die woord vir ons is 'n tweesnede swaard hier. Waar is dit? Hebreërs 4:12. Die woord van God is lewend en kragtig en skerper as 'n tweesnede swaard. En dit dring deur tot die skeiding van siel, gees, gewrigte en murg. En is bepaal die laat van die oorleggende en gedagtes van jou hart. Ek sluit af met die laaste skrif. Jesaja 60:1. Staan op, word verlig, want jou lig kom, en die heerlikheid van die Here gaan oor jou. Ons maak ons moet. Dankie Here, dat ek die woord afgelewer het, kan ek met my vergoed. Help ons Here, dat ons weet dit raak moeiliker. Ons weet ons is nie uittyd, ons weet ons is naby aan wanneer die kom. Maar die het nog nie gekom en ons wil vir u doen, Here. Ons wil nog steeds siele by u uitbring. Maak ons hart ook, besny ons, Here, dat daar die lig van in ons lewens skyn na ander toe. En help ons dat ons met hierdie pad, hierdie visie, hierdie mylpaal, hierdie doelwit, dat ons sal hardloop met volharding. Hy sê hardloop volharding nie wedloop wat voor jou lê, sodat jy die prys kan verkry. Dankie dat jy mense aanraak